Die eerste, die x-kwadraat term, dan die x-term en dan die term sonder x. So nou lyk al klaar weer baie meer bekend. En dan net om ons staatraak van die minus voor die x-kwadraat term, haal ons minus 1 uit as 'n gemeenskaplike faktor. So ons gaan deel met minus 1 daar,